Daai sterk afsnylaag weerstelsel wat verantwoordelik is vir die swaar reën en 'n stormagtige weer beweeg oor die suidkus Woensdag, maar glo dit of nie, ons het nog 'n afsnylaag wat Suid-Afrika benader, nog stormweer veroorsaak die res van die week asook die komende lang naweek. Swaar is jou voorspelling. Die eerste sterk afsnylaag gly al langs die suidkus Woensdag en gaan stormweer oorswaarts veroorsaak dele van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en nog reën gaan val oor versadige grond oor die noordoostelike gebiede van Suid-Afrika met daai 'n tweede afsnylaag wat vir Suid-Afrika nader die komende lang naweek en sal teen Vrydag stormweer veroorsaak vir groot gedeeltes van die Wes-Kaap. 'N Paar van die donderstorms kan lei na oorstromings in dele van die moederstad. Dit sluit in die weilande en die Boland met donderstorms wat strek oor die Karoo en later die Oos-Kaap. Maar Woensdag gaan dit 'n droë dag wees in die suidweste met reën en donderbuie in dele van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal, Limpopo en Mpumalanga. Later gaan 'n band donderbuie strek oor die Noord-Kaap, dele van Noordwes en die Vrystaat, maar die weerdiens waarsku dat hewige donderbuie kan lei na groot hoeveelhede klein haal asook swaar reën. Dit sluit in oor die noordelike gebiede van KwaZulu-Natal asook die westelike gebiede al langs die platorand, later in Mpumalanga en 'n dele van die Hoëveld. In die Noord-Kaap en die Wes-Kaap verwag ons 'n digte mis langs die kus. Woensdagoggend 'n mistige begin aan die dag vir die moederstad met later 'n meestal sonskyn en warm middagtemperature in die middel 20s vir die kusgebiede, maar baie warm oor die binneland. Die kook bereik 30 grade in die Karoo met 'n maksimum van 28 in Beaufort Wes, 32 in Graafreinet. 'N Lieflike dag vir die tuinroete, temperature in die middel 20s. 'N Stormweer gaan beweeg oor dele van die Oos-Kaap en dan sal hy 'n wind optel voor donderstorms beweeg oor Ekumane, Ekoa, asook dele van Aliwal Noord en Matatiel. Enkele reën en donderbuie kan ook oor die wilde kus beweeg en dan gaan dit 'n baie warm en bedompige dag wees vir KwaZulu-Natal. 30% kans dat die donderbuie oor die kusgebiede beweeg, maar 'n 60% kans vir die noordelike en 'n westelike gebiede. Die donderbuie sal ook al langs die oostelike platorand versprei in dele van Mpumalanga, maar die oggend is dit meestal bewolk en daar is 'n kans vir 'n paar oggend 'n reënbuie in die laafveld van Mpumalanga en dit sluit in Limpopo, later gedeeltelik bewolk met 'n 30% kans vir donderbuie in die Bosveld, maar 'n 60% kans al langs die oostelike platorand. In Noordwes is dit gedeeltelik bewolk, temperature so in die middel 20s met ook 'n 30% kans vir donderbuie, maar dit gaan stormagtig raak oor die verre westelike gebiede, oor die grensgebiede naby aan die Noord-Kaap na 'n baie warm dag. Gaan die wind optel, die weerdiens waarsku teen weggelbrande en stormweer gaan beweeg oor die noordoostelike gedeeltes. In die Vrystaat gedeeltelik bewolk, 27 in Bloemfontein met 'n 30% kans vir donderbuie, maar stormweer vir die suidelike gebiede. In Gauteng gedeeltelik bewolk, 26 in Johannesburg en die wind gaan tel op voor enkele donderbuie, maar 'n 60% kans vir die Oosrand. In ons buurland is dit bloedig warm oor die suidelike gedeeltes. 25 in Walvisbaai, dit raak gedeeltelik bewolk met enkele donderbuie oor die noordelike asook die sentrale gebiede. Donderstorms ook moontlik oor 'n windhoek en die stormweer gaan voortduur donderdag. So staan eerste afsnylaag suid beweeg, maar die tweede afsnylaag Suid-Afrika nader. Die stormweer gaan afbeweeg oor dele van die Noord-Kaap en teen Vrydag gaan die donderstorms ook die Wes-Kaap bereik. Reën en donderbuie wat gaan beweeg en strek al die pad van die pad oor dele van die Karoo en nog reën gaan val oor die sentrale en oostelike gebiede van Suid-Afrika. Wel, dis al van my af, onweer of mooi weer, geniet jou dag.